Hein en Lisa, die bederfde kleine brokkies. Hein en Lisa het in 'n groot woud saam met hulle mamma en pappa gebly. Hulle het baie speelgoed gehad, maar hulle was nooit tevrede met enige iets nie. Elke dag het hulle net vir nuwe speelgoed gevra. En so moes hulle ouers baie hard gewerk het om elke dag vir hulle nuwe speelgoed te koop. Hulle ouers wou tog net hulle kinders gelukkig gesien het. Maar dit het nie saak gemaak hoeveel speelgoed hulle gehad het nie. Hulle was nooit tevrede of gelukkig nie. Op 'n dag was daar 'n groot storm en dit het hul huis verwoes. Hul speelgoed was bedek met modder en stikkend van die groot storm. Hein en Lisa het in die woud verdwaald geraak, terwyl hulle na hul speelgoed gesoek het. Hulle ouers het oral vir hulle gesoek, maar kon hulle nie gekry het nie. Hein en Lisa het hartseer gevoel en somme erg begin huil. Hulle het hul ouers baie gemis en gewens dat hulle net lekker warm in hul huisie kon gewees het, saam met hulle mamma en pappa. Daardie aand het hulle in 'n koue grot geslaap en baie koud gekry. Hulle was ook baie bang. Die volgende oggend het die sonnetjie uitgekom. Hulle het begin stap en gesoek na hul huis. Gelukkig kom daar 'n baie vriendelike beertjie aangestap met die naam Benny. Hulle was nat en koud en so honger. Benny het gesê hulle kan na sy huis gaan. Dit was baie naby. Toe hulle by Benny se huis gekom het, was sy mamma en pappa besig om lekker koekies te bak. Hulle het later musiek geluister, saam liedjies gesing, gelag, lekker koekies geëet en oulike bordspeletjies saam gespeel. Hulle het opgelet dat Benny baie min speelgoed gehad het. Hein en Lisa kon nie verstaan hoekom Benny so min speelgoed gehad het nie. Hulle het toe besef dat dit nie vir Benny pla nie en hy was die gelukkigste beertjie ooit, altyd gelag en opgewonde gewees. Hein en Lisa het toe besef dat tyd saam met familie meer beteken as baie speelgoed. Hulle het gelukkig gevoel vir die eerste keer ooit. Benny se mamma het vir hulle heerlike warm sjokolademelk gemaak voor slaaptyd. Dit was die beste dag van hulle lewe. Hein en Lisa het hul ouers baie gemis. Hulle het mekaar beloof dat wanneer hulle weer hul ouers sien, gaan hulle nie vir nog speelgoed vra nie, maar eerder vra dat hulle meer tyd saam met mekaar kan spandeer, soos bordspeletjies speel, koekies saam bak, huisies bou, see toe gaan en lekker sandkastele maak. Hulle het besef dat dit is wat 'n mens eintlik gelukkig maak, om eerder tyd saam met jou geliefdes te spandeer. En dit is al wat saak maak. Die volgende dag het hulle 'n piknikmandjie vol lekker kossies gepak en saam met Benny en sy pappa gegaan om hul ouers te soek. Hulle het gestap en gestap, totdat hulle skielik een van hul modderige speelgoed gevind het. Hulle het toe geweet dat hulle nou naby aan hul huis was. Hein het skielik sy pappa se stem gehoor. Hulle twee het sommer vinnig na hul ouers gehardloop. Hulle was so bly om hul ouers te gesien het, dat hulle sommer begin huil het. Hulle het hulle mamma en pappa styf vasgehou en baie jammer gesê dat hulle nooit tevrede was met enige iets wat hul ouers vir hul gegee het of gedoen het nie. Hulle het vir hul ouers gesê dat hulle nie speelgoed nodig het om gelukkig te voel nie, maar wou eerder kwaliteit tyd saam met hulle spandeer, speletjies speel en op lekker avonture saamgaan. Van daardie dag af was Hein, Lisa en Benny beste maatjies. Hulle ouers het ook gereeld saam gekuier en bordspeletjies gespeel, gebraai en op lekker uitstappies saamgegaan. Hulle het geleer dat speelgoed wel pret was, maar familietyd en saam lag en gesels 'n mens baie meer gelukkiger kan maak.